Ek moet die Here se naam heilig hou ook in my lewe. Nou hierdie gaan oor jou lewenswandel. Nou Filippense 2 vers 15 sê, sorg dat julle bo verdenking staan en opreg bly. Dit beteken opreg, beteken integriteit, wat binne aangaan, gaan ook buite aan. Dis een lyn, ons moet onberispelike kinders van God, te midde van 'n ontaarde, korrupte mense wees. Dit sien ons, stem julle saam, as ons om ons kyk, jy hoef nie baie ver te gaan om dit te sien nie. Tree onder hulle op, nie as veroordelaars nie, nie as iemand wat hulle die hele tyd op hulle sonde probeer wys, en iemand wat 'n nat waslap probeer wees nie, maar as ligdraers, dis wat ons moet doen. Dis onhou vas in daai woord ligdraers. So, okay, ons het die eerste drie punte. Ek moet die Here eer met my mond, ek moet die Here eer met my oë en my ore, en ek moet die Here eer in my hart. En as ek dit doen, dan kom hierdie laaste een eintlik baie maklik om te leef vir die Here. Dit kom spontaan. As daai drie goed in plek is, dan gaan my lewenswandel wys. Die mannebediening se naam is voetspore. Hoekom? Want ons wil voetspore los wat ander mense kan volg. Nou dit kan wees, hier is die Victoria Falls, op 'n stadium was al groot droogte in Zimbabwe, en dit het niks te doen gehad met hulle regering nie. Was al groot droogte, en hierdie prentjie het my nogal so opgeval, ek het so gehoop ek kan enig hierdie prentjie in 'n preek gebruik, so miskien pas hy nie 100% in my is hy nou. En maar dit verteenwoordig baie keer vir my baie mense se geestelike lewe. Jy weet, daar's net iets van die Here daar. Dis weet, asof ek net gered is. Ek is deur, nou almal van ons is net gered, hoor. Ons is niemand gered om. Maar dis nie wat die Here vir my en jou wil hê nie. Hy wil hê ons moet daai oorvloed beleef in hom. En die oorvloed gaan nie oor besittings nie. Die oorvloed gaan oor 'n intieme verhouding met hom. Dis waar dit eintlik gaan. Dan sê Johannes 4 vers 14, die water wat ek hom sal gee, sal in hom soos 'n fontein wees met water wat opborrel en vir hom die ewige lewe gee. En dan sê dit verder ook in Matteus, sal nooit weer opdroog nie. En vanoggend wil ek by jou kom vra. Ons is by die derde gebod. Ons praat van God se naam heilig hou. Ons praat van 'n intieme verhouding met die Here. Beleef jy hierdie vanoggend in jou lewe? Wys dit in my leefstyl? Of beleef ek 'n droogte vanoggend? 1 Petrus 1 vers 15 sê, maak aanspraak, my lewe moet wys dat ek aan die Here behoort. My lewe moet die heiligheid van die Here reflekteer. Maar ek kan dit net doen wanneer ek in sy oorvloed leef. As ek nie in sy oorvloed leef nie, gaan daar niks wees nie. Dit gaan soos haar eerste prentjie wees. So, Kenneth, jylle kan maar so lang vorentoe kom. Ek wil vir 'n oomblik vra dat jylle nie vir Kenneth hulle kyk nie, maar vir my, net vir die oomblik, want hier kom 'n belangrike ding, net vir 'n oomblik. 'n Heilige lewe trek mense na Jesus toe. 'N Heilige lewe trek mense, en Jesus sê dit, julle is die sout van die aarde. Julle is die lig van die wêreld. Hoekom? Want ons volg Jesus. Dis 'n heilige leefstyl. Mense sien Jesus in ons, en weet julle wat? Daai leefstyl is aansteeklik. En dis waarna ek en jy moet streef vanoggend. Ek sluit af. Ek wil jou vanoggend vra, hoe lyk jou mond? Is jy besig om die Here se naam heilig te hou met jou mond? Ek praat nie net van net nie die Here se naam uitelik gebruik nie, ek praat van die ander taal gebruik. Is my mond ingestel om mense op te bou en nader te bring aan die Here Jesus? Hoe lyk my oë en my ore? Of het ek maar net aanvaar en sê, ek sal hom volgende keer afsit. En daar kom nie 'n volgende keer. Hoe lyk my hart? Is my hart vanoggend aan die brand vir die Here? Hou ek die Here se naam heilig en is ek besig om so in Jesus se voetspore te volg dat ander mense, as hulle my volg by Jesus sal uitkom, by die kruis sal uitkom?